Ek is Irie Ratatouille en die inhoudsvervaardiger kos vir Kokkedoor en ook die draaiboekskrywer. As inhoudsvervaardiger bepaal ek wat die thema's en die uitdagings gaan wees. Die stories wat hierdie jaar in Kokkedoor 3 vir my uitgestaan het, is die stories van onthou. Dit is vir my die beginpunt om te wys wat ons emosionele verbintenis met kos is. Ons het die deelnemers gekies die potensiaal of die gevoel wat hulle by ons geskep het om die story te kan vertel. Dit, die story van onthou kos vir die onthou kokke, dit wat gebaseer is op tradisie en herinneringe, en dan wanneer dit by die kinkelkokke gekom het, het ons gekyk, is dit iemand wat vir ons hierdie tradities in die hand kan vat, saam met die onthou kok, en dit vorentoe die toekoms te kan invat. Van die 13 episodes is die Kokkedoor finaal vir my 'n hoogtepunt, omdat dit is uiteindelik waarna ons almal streef, is om rondom tafels met vriende en mense wat soos ons voel, feeskos te kan geniet en om te kan deel wees, om te sien hoe die story hom, die kosstorie hom week na week uitspeel, uitdaging na uitdaging, en dan te sien hoe dit in die finaal by mekaar kom. Die mense wat uitgestem is in die tussendeur die proses, wat weer terugkom en met net soveel hart kook aan die kos vir die finaal as die mense wat die kans staan om met die titel weg te loop. Die thema wat vir my die naaste aan die hart gelê het, en ek dink dit is om dat toe ek op die thema besluit het, dit iets is wat so ook my story is, en ek dink soveel ander mense se story, en dit is daardie kos wat so die onthou kos waar hulle melkkos en daai sagte die makaroni en kaas, daai trooskosse moet vat en dit soort van seksie maak. Dit was vir my 'n gunsteling, want dit was aan die een kant troostend, maar aan die ander kant ook opwindend, wat eintlik vir jou sê kom uit jou kom bestaan van die bank af op. Staan op en gaan pak iets nuuts aan. Skakel in vir Kokkedoor 3, want dit gaan 'n fees van eetplesiere wees soos jy nog nie gesien het nie.